Goeiemôre, dit is vandag 9 Junie 2021. Ek lees vir jou Johannes 21 vers 15. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom. U weet dat ek u lief het. Jesus sê toe vir hom: Laat my lammers wei. Petrus het Jesus baie teleurgesteld toe hy Jesus verraai het en gesê het dat hy hom nie ken nie. Hy het in openbaar ontken dat hy Jesus enigszins ken. Jesus het 'n wonderlike manier om ons weer terug te ontvang, al het ons hom teleurgestel. Jesus verneder ons nie. Hy kritiseer nie. Hy neem vir Petrus een kant toe en vra dat hy weer sy liefde aan hom sal herken. Miskien het jy ook bewus daarvan dat jy die Here al op verskeie maniere teleurgestel het. Miskien was jy nie getrou nie. Miskien was jy ongehoorsaam. Miskien het jy Jesus verloon op die manier wat jy gelewe het. Deur die genade van die Here Jesus sal die Here ons ook nie verneder as ons dit gedoen het nie. As ons skuldig voor hom staan, as ons skuldig voor hom is, kom kniel net vanmôre voor hom. Hy neem jou vandag ook een kant toe en vra net: Het jy my waarlik lief? En as jy hom lief het, dan sal jy hom gehoorsaam. Kom ons bid saam. Here, U weet alles van my af. U weet dat ek U lief het. Help my om U te gehoorsaam elke oomblik van elke dag. Amen.